Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd. Ons praat hierdie week oor gehoorsaamheid is die sleutel tot meer intimiteit, tot 'n beter kennis van God. Die gehoorsaamheid is die sleutel tot alles wat jy eintlik in jou verhouding met God begeer. Nou, ons gaan uit Johannes 14 uit heelwat skrifte kyk en ek het so by Johannes 14 vers 15 begin. Kom ons beweeg nou verder. Johannes 14, 21 sê Jesus: "Wie my opdragte onderhou en hulle gehoorsaam, dit is die persoon wat my liefhet. Wie my liefhet, hom sal my Vader ook lief hê en ek sal hom ook lief hê en myself aan hom bekend maak." Nou, hierdie is skokkende woorde eintlik vir ons, want ons is gewoond, nee, alles is genade, alles is verniet, Jesus is lief vir jou en maak nie saak wat jy gedoen het nie, hy is lief vir jou. Nou, dis waar, God is lief vir alle mense, maar hy sê, die een wat my gehoorsaam, daar sal iets meers gebeur. Hy sê, ek sal myself aan hom bekend maak. Die Grieks hiervan is, daar sal 'n groeiende bekendmaking wees. Met ander woorde, ek sal hom 5% ken, ek sal hom 10% ken, ek sal hom 20% ken, ek sal hom meer en meer en meer ken. Is dit nie jou begeerte nie? Is dit nie ons almal se begeerte nie? Ek wil God beter ken. Ek wil sy wil ken, ek wil sy stem ken, ek wil my rabbi ken en hom beter volg. Wat is die sleutel? Die sleutel is nie lees meer Bybel nie. Die sleutel is nie bid langer nie. Die sleutel is nie sing langer liedjies nie. Die sleutel is gehoorsaamheid. So as jy luister na God se woord en dit doen, sê hy, ek sal myself aan jou meer bekend maak. So ek wil dit saam met jou bid. Want ons het verlang nie gefokus op gehoorsaamheid nie. En ek dink, as ek en jy intieme, hegte verhouding met God soek, moet ek en jy meer fokus op ons gehoorsaamheid. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ek wil vra, kom ons ongehoorsaamheid tegemoet, Here. Ja, met genade. Vergewe ons ongehoorsaamheid. Maar Here, nie net vergewe ons nie, bekragtig ons om meer te fokus op gehoorsaamheid. Wat sê u moet ek doen? Hoe sê u Bybel moet ek leef? Wat is gehoorsaamheid? Dankie daarvoor, Here, dat u elkeen van ons sal help met ons gehoorsaamheid. En dan sal u jouself van ons bekend maak en ek sal u beter ken. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Ek sien jou weer môre. Trotsgeborg deur Evergreen Tuff.